kan hê nie. Want hy was in alle opsigte versoek soos ons, maar sonder sonde. Die Here het meegevoel met sy skepping. Hy is nie, met respek gesê, net in die hemel nie, en nie besorg of nie op datum die gebeurtenisse op die aarde nie. Ja, dit was al duisende jare gewees na die skepping, maar die Here is betrokke. Die Here is betrokke met die mensdom vandag nog. En hy ken ons pyn. Hy het medelee met ons swakhede. En dan was daar die volk Israel. Jerusalem, Jerusalem, jy wat die profete doodmaak en stenig die wat na jou gestuur is. En dan sê die Here Jesus met daardie bedroefde liefde, hoe dikwels, Jerusalem, hoe dikwels wil ek jou kinders bymekaar maak, net soos 'n hen haar kuikens onder die vlerke bymekaar maak. En julle wou nie. Hy wil hulle bymekaar maak, hy wil hulle genees. Ek glo hy wil hulle sonde vergewe as hulle maar net tot hom sou bekeer. Hy wil hulle beskerm, soos 'n hen haar kuikens. 'n Moederlike liefde, soos 'n liefde van 'n moeder wat wil beskerm, genees, amper sê selfs vertroetel, troos. Maar hulle wou nie. En die Here forceer homself op niemand nie. Hy forceer homself nie op ons nie. As ons hom weier, dan respekteer hy ons besluit. Maar dit beteken nie hy wou ons gered het. En hy weet wat ons uiteinde gaan wees as ons hom bly weier. Dit gaan die ewigheid wees sonder hom.